Goeiedag, baie welkom by Nuuspot. En laas toe ek met Dr. Aidemarie Skooman gesels het, toe was effe 'n groot, groot debat. Intussen het die debat selfs nog groter geword, en ons is nou al by die derde golf van hierdie virus. En daar gebeur ook 'n klomp snaakse goed met hierdie derde golf, wat nie in die eerste twee golwe gebeur het nie. Dis goed waaroor ek met jou wil gesels, Aidemarie. En ons wil ook 'n bietjie oor die inentings gesels. Ja. En julle werk as dokters. Want daar is ook 'n klomp goed wat daar gebeur, wat interessant gewees. So by my, Dr. Aidemarie Skooman, goeiemôre, Aidemarie. Môre Isak, en baie dankie vir die geleentheid. Ja, daar het baie dinge gebeur van het ons gesels het, ek en jy laas, jy weet, en is so 15, wel, die pandemie is nou met ons so 'n goeie 15 en 18 maande. En dit is 'n baie komplekse siekte hierdie eintlik, weet ons nou. Dinge, en ons groei in hierdie siekte in. Ons weet net nie alles van hierdie siekte af nie. Dit besef mens elke dag as jy by 'n pasiënt se bed staan. Dit is 'n moeilike ding hierdie, jy weet. Kom ons begin by, wat is anders aan hierdie derde golf? Want ek sien 'n klomp snaakse goed gebeur. Mense se smaak in 'n reeks sintuie wat vinniger terugkom, mense wat daarvan getuig, mense wat vinniger siek word, sulke tipe goeders. Wat is anders hier? Ja, ek dink dis verseker omdat die Delta variant nou met ons is. Jy weet, die variant is baie meer aansteeklik. En hy beweeg baie makliker deur die populasie. Dit is baie interessant. Ek het nou ons is op 'n groep in die Oos-Kaap, WhatsApp groep van my kollegas, en was baie inligting wat ons met mekaar deel wat wonderlik is. En die afgelope ruk moet ek vir jou sê, ons daar's data wat ons volg. So interessant, die provinsies verskil. Hulle infeksie persentasie verskil. En ek het gisteraan nou mooi gekyk na die Discovery Health, het 'n baie mooi grafiek daar uitgesit wat sê, jy weet, die Oos-Kaap dink hulle 91% van die mense hier het al gehad. So ons het 'n milder wave as wat Gauteng het. En dit is wat ons beleef. Ons het baie siek mense, maar ons mense is nie so suurstofafhanklik soos wat ons mense Desember maand en Januarie maand was nie. Terwyl Gauteng sien nou wat ons Desember en Januarie gesien het. Siek mense, afhankelijk van suurstof. Jy weet, ons het mense gehad, wat die hele familie kom in, maar daar is nie genoeg helpers om allemaal te toetsen. So, allemaal is siek, so, toets die siekste ou, hy is positief, en die hele familie is by die huis dodelijk siek. Dit is wat Gauteng nou trek. So dit help, dat ons het op 'n manier, baie meer, ek wil amper sê, dalk 'n bietjie meer herd immunity, omdat ons so baie dodelike siek mense gehad in Desember maand. Daarom hierdie wave verskil verseker. Dit is verseker so. En die beeld van die pasiënt verskil ook verseker. Ja. Van pasiënt tot pasiënt. Ek wil met jou oor daai beeld gesels, maar ek het 'n snaakse vraag wat ek wil vra, en vergewe my as ek dit vra, maar ek probeer verstaan hoe hierdie virus werk. Jy's op patensie. Dis nie 'n verskriklike dig bewoonde plek. Dieselfde met Namibië. Maar trek soos 'n veldbrand daardie. Hoe werk dit? Kyk, soos ek sê, ons het 'n milder wave, omdat ons in die Oos-Kaap is, verseker, maar ons is relatief bedig bewolk nou, want ons haal 'n lemoenoes af. So hier's baie mense wat inkom, om betrokke is. Hulle haal, weet dit is plakkers, dis mense wat lemoene koop, dis 'n groot hoeveelheid mense by mekaar, nê? So dit is vir my dorp wat gebeur. Al lyk dit nou 'n klein dorpie, is hier is bil mense eintlik nou, verstaan jy? Baie mense. En dis so in die eerste wave wat ons siek word, en mense wat normaalweg nie so siek geword het. Ja, verseker, want ons beweeg, jy moet uitkom op jou in jou pakhuis. Daar's 400 mense in die pakhuis. En ek het gister gesien in 'n lyn, as jy een pakker het wat siek is, dan moet jy gaan kyk gou om haar. Waar's haar maatjies? Want om haar moet jy almal uithaal uit daai lyn uit. Om te gaan kyk presies wat en hulle toets. Ons het gister so op 'n lyn so 'n hele aantalkie positief gekry het ons een pakkertjie uitgehaal wat siek was, jy weet, so. Maar as jy vertel, die mense moet weet hoe hierdie siekte werk nie. En ek wil dit mooi stadig sê dat almal verstaan. Wanneer jy siek raak, die eerste 1 tot 5 tot 7 dae, daai eerste rukkie, is dit die virale fase van hierdie siekte. En die pasiënt het simptome van verkoue, griep, hoënse lugweginfeksie, sinusitis, 'n bietjie koors, lyfseer, nê. Maar dan
en dit is wat ons nou sien, meeste ouens wat in die moeilikheid raak, raak hier vandag 7, 8 af, kort asem, sats wat val. Nie die eerste ruk nie, die tweede fase van die siekte, dis die inflammatoriese stadium. Dis wanneer hulle dink hulle word gesond en dan word hulle eintlik siek. So my patiënte moet elke dag in boek met 'n WhatsApp. En op dag 7, 8 is my ore net so, want daai ou en ek het nou 4 van hulle wat man down lê dag 7, 8 bors sukkel met asem op die machine, die of suurstof en saturasies wat ons afwissel. Genoeg het ons nog by die ys kan hanteer, maar daai ouens moet by my kommunikeer. En in daai stadium maak ek my ivermectin bietjie meer. Ek gaan nou vir jou vertel hoe ons die ivermectin dan hier sit. Want die volgende fase van die siekte is almal nou mooi dink hulle is lekker deur hierdie siekte. Is die trombolytiese evente wat ons sien. Dis die bloedklonte. Dis die en dit is enige iets van dag 14 af aan tot 6 maande. Ons het nou die dag 'n jong dokter verloor 6 maande na die COVID, apteker verloor 6 maande na die COVID bloedklonte. So die mense moet mooi hoor dat die eerste week en die meeste ouens bel mekaar om te sê, man, ek is eintlik fine, ek voel okay. Dit is so, want dit is net die virale deel, nie? Dan is dit die inflammatoriese deel. Dis waar die ouens in die moeilikheid raak. En dan, die ouens wat dan lekker deurkom en okay is na 14 dae, dink dis nou verby. Moenie dink is verby nie. Daar is nog 'n lang tyd wat hierdie ding bloedklont te maak. So my pasiënte kry nou profilakties so profilakties beteken my ouens kry elke week hulle IV. Profilakties is ons probeer om te keer en elke van my en al my pasiënte is op Ekotrin of halwe dispronedag. Die ouens wat dit nou kan vat. Maar meeste ouens kan, maar die ouens wat kan. Omdat daar is ouens wat bloedings kan kry op hierdie goed. So jy moet nou net weet waar dit jou plaas. Sou hulle siek raak, dan maak ons die IV elke dag vir 5 tot 7 dae en ons maak die dosis 'n bietjie hoër. En partykeer sal dit die ou 7 tot 10 dae druk op sy ivermectin, hang af wat hy het, bloeddruk, suiker, diabetes, whatever, gaan ons om bietjie langer druk, om sy ivermectin aan te gaan. En daarna, dan ouens hulle weer, as ons nou tevrede is, gaan ons weer terug na weeklik, saam met die Ekotrin vir die volgende 6 maande, gaan ons het so doen. Dit is interessant, daai dokter wat verlede jaar, al vroeg verlede jaar, met die Disprin therapie gekom het, hoe hy gekruisig is destyds, verlede jaar. Ja. En nou is dit al algemene gebruik, nê? Ja. En ons sit sterker goed by nie. Wanneer ons pasiënte positief toets, dan begin ons praat van NOAX, non-vitamin oral anticoagulants wat bykom of dit gaan hierdie in jou plaatjies, so dis 'n fyn lyn wat 'n ou moet handhaaf. En baie pasiënte dink hulle is okay, maar mooi kyk. Okay, maar nou baie interessant vir my want dis die gesprek wat ons laas gehad het spesifiek oor ivermectin gegaan. Dit was 'n omstrede gesprek geweest. Dis nou nog 'n meer omstrede gesprek as op Facebook, want mense raak al pad vas oor die goeders. En daar's duidelike twee kampe. Daar's duidelike twee kampe, selfs in ons professie is daar duidelike twee kampe. Die kamp wat sê, ja, ons gaan ons pasiënte iwer met en die ander span wat sê, glad nie, onder geen omstandighede nie. Ja, dis skaapmedisyne sê hulle. Dit is skaapmedisyne en dit en maar weet jy wat, as jy nou gaan mooi kyk en ons kyk na professor Paul Marik. Marik, as jy nou sy data 'n bietjie deurgaan, dan sal jy sien hy praat, hy sê in Afrika is daar amper 4 biljoen ivermectin is al uitgegee die afgelope 20 jaar vir daai river blindness. En hulle daar's miskien, as hulle kan, is daar miskien twee gevalle waar daar miskien 'n lewer of 'n nier betrokke, nierversaking betrokke was. Nou as jy twee, dis baie min op daai groot baie massiewe hoeveelheid dosisse. So professor Colleen Ahlers is besig om hierdie ivermectin in KwaZulu-Natal baie mooi volledig op te volg en na te vors en sy sê ook dis 'n baie veilige middel. En tans is haar bevinding dat ons die mortaliteit rate, mortaliteit is jou hoeveelheid pasiënte wat sterf aan 'n siekte kan baie verseker afbring as gevolg van ivermectin, jy weet. Dit is 'n probleem want dit in die hospitale mag ons nog nie ons staf, dit is nie ons staf mag dit nie gee nie, so die dokters maak planne, glo my, maar ons is om die ontafel, ons praat daaroor, daar sal 'n beleid uitkom daaroor. Jy weet, ek dink hulle het al gister papiere gestuur en dokumentasie gestuur daaroor en so aan. So jy is oortuig daarvan hierdie middel is 'n hulpmiddel, nie die allerantwoord nie, maar minstens 'n hulpmiddel. Ja, en al hoekom ek oortuig is omdat ek in daai tweede vlaag, onthou die eerste vlaag, dit is nie eens geweet van hierdie ding nie. In die tweede vlaag
het ek het begin gee van my patiënte in my in hierdie COVID unit wat ek maar ek en die boere en die gemeenskap die munisipaliteit en gemeenskap kon opsit in ons dorp op daai stadium. En ek het gesien letterlik hoe 'n ou inkom, jy weet daar is nie geld om bloede te trek op hierdie ouens, dis maar ouens wat nie fondse het nie, en die boere versorg hulle en so aan, so jy het nie, jy kan nie al die bloede trek wat jy graag wil trek nie, want jy bloed trek weet nie ten minste waar jy staan, dan weet jy hierdie ou, lyk so siek, hy gaan dit nie maak nie, maar jy begin die en binnen 36 tot 72 uur, ek sê nie maar, wat draai jy op, die ouens met sats van 78, hulle kry swaar, hulle is op suurstof, jy druk hy ouwe met in 2-3 dae sit daai ou en hy huig en hy hoor jy en hier by die 5de dag het een tannie so my hand gevat en sê sy dokter wat se olie gee my want daai olie doen die ding baie. Hoor jy so baie mense sê ja maar dis anekdoties. En daarmee wil hulle dit dan nou afmaak as nie wetenskaplik nie. Maar dis dan te maklik van die skouer af vee is dit nie? Ek dink weer eens as ek sê die voedsoldate is ons ouens wat letterlik met minimum in die periferie en die rural areas hierdie ouens moet gesond maak. Ek bedoel jy kan nie R2000 te bloed op 'n ou trek nie, maar jy begin hom gee. Jy sien sy wat jy so ons het the pudding's in the proof as ek dit so stel vir ons ouens wat op die voedsoldate is. By die ouens wat fondse het wat eventueel baie sieklik raak en opgeneem word in die hospitaal en op die ventilators eindig. Die spesialiste daar gebruik nie die ivermectin, so hulle sien nie wat ons sien, waar ons ouens wat baie siek is, want hy het nie vir ons nie, en hy gaan dit in elk geval, jy weet, jy moet hom al binne 2-3 dae voor jou oor, met saturasies van 78, 76, tel hy op, jy weet. Dit help vir, ek moet even sê, as jy bejaarde mense het, is dit baie keer 'n groot gesukkel. Nee, jy kan hulle nie altyd deurhaal nie, verstaan jy? Maar jy moet besef, dis 'n hulpmiddel. En ek dink nie oud iets om te verloor om dit te gebruik nie, eerlikwaar. Daar's 'n stem boodskap in die omloop uit die Marie wat daar aanspraak maak dat daar nou ewe skielik in al die hospitale gevalle is van mense wat lewer- en nierskade het as gevolg van die oordosering van ivermectin. Ja, ek het Vrydag gedoen, Sondag nag. Is dit waar? Nee, ek het Sondag aand soveel boodskappe daar gekry, want almal dink as ek dit klink soos my stem, maar ek het dit baie reggestel, want ek sê al my naam is en ja. Ons het 'n bietjie navorsing gedoen in daai hospitaal nagevors tot in Namibië. Dit is iemand wat in Namibië, daai hospitaal is in Namibië. En iemand daardie die stem het vir iemand anders 'n stem nota gestuur. So ons is besig om die data op daardie te versamel. En ons is in kontak met hulle op die oomblik om te sê okay, maar stuur vir ons per e-mail stuur vir ons jou data dat ons kyk of ons dit by professor Colleen anders kan uitkry. Maar ons is daardie is nie dit ek dink regtig daar's waarheid in nie. Ons is nog om te kyk daarna en iemand in onthou mense in hierdie pandemie raak ons stel. So 2 of 3 mense is dalk 2 is dalk 20 of 30. Verstaan jy hoor wat ek sê? So ons het nou mooi gevra om vir ons te help en die data mekaar te maak dat ons hulle kan help as dit die geval is, maar ek dink hulle is die geval. Maar kom ons sê net gou voor ek aangaan na die volgende onderwerp toe. Net weer vir mense, wat is die veilige dosisse wat hulle kan gebruik? En wanneer moet hulle dit gebruik? So wanneer jy voorkomend gebruik, dan sê ons tans vir die ouens gebruik 0,2 mg per kilogram. Dis omtrent min of meer 10 mg per 50 ml. 58 kg. 10 mg per 50 kilogram. Nou die ouens kan dit nou mooi uitwerk. Weet net dat daar is 'n mate van in dat as jy met opwaffering is, moet jy asseblief hierdie goedjies maar liefs met saam met jou dokter in konsultasie met jou dokter gebruik, reg? Want ons moet dan maar die INR en so aan ophou. En dan wanneer jy siek raak, dan sê ons kan jy jou dosis opverhoog. Jy kan opgaan na 0,4 mg per kilogram selfs tot 0,6 mg per kilogram. Hierdie groot seuns stoot hom op daar. Ja, dis reg Isak, ons stoot hom op na 0,6 mg per kilogram. Ek het hom alself in hoër dosisse gebruik vir spesifieke persone en dan 5 tot 7 dae of baie keer ek het hom al tot 10, 14 dae gegaan in van my groot diabetes en mooi deur. Ek vat hom sommer so slukker die bottel uit. Nee, jy moet maar
Neem hem afmeet, hoor. Dan meet ik hem met mijn tong. Nee, nee, nee. En dan bykie, wat ik kan zeggen is, vat dan net een teelepel peanut butter na die tyd. Dit help so bykie, want dit is maar my sleg. Hoor die, Eddie Marie, en hoe gereeld moet dit gebeur as dit profilaktisch gebruik word? Ons sê nou weekliks op die oomblik. Dit was eers maandeliks. Maar nou sien jy, ons is in die middel van die derde vlaag, ouwens. Gebruik dit weekliks, jy weet. Okay. En dan as ons, op een stadium sal ons nie meer sê, okay, twee weekliks. Ons sal guide. Ons communikeer, die dokters communikeer mooi met mekaar en makkelijk met mekaar en ons vraag vir mekaar wat is opinies en so. En so ons guide weer, ek guide my omgeving en die volgende ou guide sy omgeving en so. Jy weet. Ek moet nie bysit, ek wil net vir die mense daar buiten sê, ek dink van die ouwens in Gauteng, as ek vir die GP's daar praat van die ouwens, is regtig gedaan. Hulle is van hulle voete af. En ek wil net so twee sekonde stil wil staan by wat jy moet weet, dat as een dokter een toets uitskryf, of het sê, ek vraag vir COVID aan, of bloedtoets, of extrale, of een voorskrif, dan vat die dokter of ek dan volle verantwoordelikheid vir wat ek aanvraag. So ek wil die mense mooi vraag, dat wanneer iemand jou toets nie, maak seker dat jy weer by die dokter waar die voorskrif kry en die raad kry. Jy hoor wat ek sê. Want dit is moeilik vir een dokter om een ander dokter sy werk oor te vat, want hy weet waar die patiënt staan en wat hy met die patiënt begin. So mense moet nie moedeloos raak nie, die dokters is gedaan. Maar as jy die dadelik toegang tot die dokter kan kry, jy moet asseblief nie die volgende ou gaan sien nie. Stuur een WhatsApp, stuur een e-mail, spreekkamer toe. Hulle kom by dit uit. Ek bedoel, ons sien mense die dag, ons doen uit in die nacht, maar die red flags, het jy iemand wat die red flags vir die dag probeer optel, dat jy by die patiënte kan uitkom? Net een goeie tip, want die ou wat jy aanvanklik sien, en vir jou begin met die aanvraag doen vir die toetse, dis die ou wat weet waar jy begin het. Moet nie rondspring nie, probeer maar by julle ouwens hou. Jy weet, ek sien nou van ouwens wat bykie rondspring en jy bedoel, jy kan nie, is dit waar ek sit in een ouwe job, ek probeer behandel nie. It's just not on. Jy weet, al voorskrif van uit met die verantwoordelikheid. Patiënte verstaan nie, heeltemal nie. En ek dink, ja, my dokter wil geld maak, en dokter wil my sien of wat ek kan, maar het gaan rechtig oor, waar het ons begin met die siekte, en waar toe gaan ons na die siekte. So as hy sê, ek hoor ek kom in, wat ons kyk, die ouse tyd, hulle is van hulle voete af, wees een bykie geduldig, verstaan ook, jy dink, jy is baie ernstig siek, miskien is jy, maar daar is al 60 wat die selle touw vandag by die dokter deur gaan, so ek moet vir die rechtig vraag, die ouwens moet een bykie dit net considereer, jy weet. Okay. Gaan daar meer mense nou dood as verlede jaar? Ek dink glad nie, ons dode tal syfers is korrek nie. Ek dink daar is baie meer mense dood. Daar is baie meer mense al dood in die siekte as wat ons ooit sal weet. Ek wil eindelijk so ver gaan om te sê, ek dink 3 maal meer as wat ons op die oomblik flash daar buiten. Honestly. Ja. Maar die vraag wat mense dan altijd vraag as een teenvraag, is nou wat dan nou, wat het nou geword van verkoue en longontsteking en hartaanvalle en al daai goed? Ek moet vir jou sê, een jaar terug het ons het rarig gesien, want ek dink die mense het mooi saamgewerkt met maskers en so aan, maar ons sien dit nou. Ons sien nou gevalle, ek het toevallig een geval na by my, waar die vrou het positief getoets vir die virus, hulle altoe was doodlik siek, hy het negatief getoets, het is haar tweede keer, ek het hulle letterlik al drie keer oorgetoets. Ek het binnen 1 week het ek al 3 dae achter mekaar toets op hulle gevat. Hy is rarig net negatief, en hy het een helse longontsteking gekry, gewone longontsteking, en sy het corona, volblown corona, in die selle huis. So ons sien nou wel, wie die verkoue is in die groepe, en die goed uitkom, ja. Ja, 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 so. En die manier, nou wil ek vir jou moeilike vraag vraag. Die vaksin. En die rede hoekom ek vir jou die vraag vraag, ek het so half skelm op die doktersgroep van julle van die gesprek gesien. Ja. En daar is nou baie debatte oor die eindstof en so aan. Kom ek vraag vir jou die eerste vraag. Sê gauw vir mense, is het veilig om die eindstof te neem? Wacht, kom ek antwoord jou so. Die eindstof is een baie persoonlijke zaak. Ek dink, elke ou daar buiten, moet mooi navorsing doen. Die feit dat jy nou, dat het jou DNA gaan verander, en dat het conspiracy, dit is nie dit nie, dit is rarig nie dit.
Ja, maar dis daar is akute neeweffekte, wat ons van weet. Met andere woorde, ons weet als ons op die grond te kry. Ons weet als ons van neurologische probleme kry. Ons weet als ons van Steven Johnson's kry. Steven Johnson's akute reaksie op die ding met groot blaas en so aan. Ons weet als langtermijn. Ons weet nie te veel van die langtermijn probleme af nie. Ons het nog nie so ver gesit nie, maar ons weet daar gaan langtermijn probleme wees, reg? Maar, jy moet het perspektief sien. As jy 100 miljoen mense ent, en jy het 10.000 mense wat siek raak, of wat probleme optel, is dit relatief nie baie nie. En elke middel daar buiten, als het benadeel, kan die selle sê, ne? Alles het een mate van een neeweffek wat kan voorkom. Een risiko, reg? Daar is ongelukkig, jy weet, eindstoffen, en ek dink ek moet mooi navors as J&J, as AstraZeneca, as Pfizer, as die Zenitech van die Chinese, ek dink ek moet mooi weet, as jy hom wil hê, wat een gaan ek vat, reg? En dan moet jy gaan kyk, na die statistiek op die oomblik. Jy weet, die UK, Israel en die USA, se infeksiekoers tel op, maar hulle sterfkoers is bezig om af te neem, en hulle mate van hoeveel mense hulle hospitaliseer, is dramatisch op mense om af te neem, wat druk van die systeem afval. Wat en dit kan aan die eindstof toegeskryf word. En dit is aan die eindstof toegeskryf. So, ons is in die catch 22, ons sit in die middel, ek dink regtig, dit is persoonlik vir elke gesin om mooi deur te werk, ek is nie anti-vaksie nie, ek het hom gekry, want ek is frontline, maar ek weet nie of ek om nou van my kinders gaan gee nie. My jong kinders. Ek wil vir jou dit vraag. Die mense wat pro-vaksine is, en soos wat een mens moet wees, wat onsympathiek is teenoor mense wat anti-vaksin is, ja. Sê, hoorie, so maar jy stel my lewe in gevaar. Okay. Kan een mens ander mense lewe in gevaar stel omdat jy nie een vaksine neem? Ek dink nie ouwe so raak uit nie, want op die oomblik moet jy weet nie. Ons het ouwens wat in ICU lê, wat gevaksineer is, wat toch eventueel corona gekry het. Al het hy die vaksin gehad. So ek hoor wat jy sê, dit kan ook die ou wees langsom wat nou nie gevaksineer was, as jy hoor wat ek sê, maar die vaksine gaan nie keer 100% dat ons nooit die corona nie gaan wegkry nie, jy hoor wat ek sê, en dat is geweldig baie druk, dat is geweldig baie druk van die ouwens wat net wil vaksineer, opsie, dat is geweldig baie druk van die ouwens wat net wil vaksineer, jy hoor wat ek sê. So. Hoekom ek vraag is, want my kop wil nie om hierdie ding kom, as jy eindstof geneem het, in een ding geneem het, dan kan een ander ou wat nie een eindstof geneem het, moes nie jou leven in gevaar stel meer. Vooral, nee, dit is so, want jy is moes aan gevaksineer, jy hoor wat ek sê, dit is so sal om jou te beskerm nie, en dit is dan wel al die vraag aankom, hoekom het ons nou ouwens wat in ICU lê, wat vaksine ontvang het, en hy het nie die COVID gekry, sy vol van die vaksine, hy het COVID gekry, hy het die Delta vorm gekry. So al die vraag is nog nie heeltemal beantwoord nie. Dit is so. So ons is om mekaar op te werk. Ons moet mekaar nie opwerk nie. Ons moet mekaar nie opwerk nie. Maar die ander ding is nie, as jy COVID gehad het nie, dan het jy eindelijk moos jou teen jou B-selle wat gaan respondeer. Ons sien dit dieselfde as die inenting. So as jy dit gehad het, hoekom dan dadelijk weer end? Ek is nie anti-end nie, ek is eintlik, ek dink ons moet ingeligte besluite neem. Ons moet ingeligte besluite neem. En ek dink regtig, ouer pasiënte met comorbiditeite, moet hom kry, want het is een mate van een barrière. So as my 65-year-old my vraag, dan sê ek, hoorie, gaan kyk, besluit self, maar het is een mate van een barrière. Kry hom. Laat ons kyk, maar die jonger ouwens, ek weet nie of die jonger ouwkie sal, ek sal nie, jy weet, ek dink nie, ons moet gaan kyk na die jonger, ons jonger kinders moet ons eers een bietjie bewaar. Marie, dan, ek soos ek nou sê, ek bieg nou, ek het een gesprek daar oor, een WhatsApp gesprek gesien, ek gaan nou nie weggeef wie dit was nie, want dit is nou een private gesprek, maar ek dink toch die inlichting wat daarin vervat is van openbare belang. En waar twee dokters en meer met mekaar gesprek gehad het oor die moontlikheid dat ons selfs 'n bietjie bluf met
met die vaccine, want daar is goed wat de dokter gesê het, wat met hulle gebeur het, met hom en sy vrou, na hulle die vaccine gekry het. Ja. Wat daarop dui dat ons dalk een bietjie van een oorbeklemtoning op die eindstof in hierdie stadium het. Ja. Dit is so, en kyk, die wêreld druk baie hard. Die regeringswêreld baie druk baie hard om die eindstof verseker uit te rol. Jy hoor wat ek sê. En ons medici sit redelijk in die middel van hierdie saak, want ons moet goeie raad kan gee. Daarom sê ek, ek wil nou nie te veel uitbrei oor die gesprek nie, Isak, want ek is bang, ek sê iets wat die mense dalk bietjie blootstel, maar dit, jy moet een ingeligte besluit neem. En moenie, dat is verskriklik baie feit mis. So, bel jou dokter, vra jou dokter, ons guide, maar ons kan niemand, ek dink regtig nie, ons moet mekaar in die gorrel gat gryp nie. Ek dink ons moet, dan moet een mate van, as jy baie mense COVID gehad het, soos jy by ons het beoordelik, gaan op eventuele bykie van een natuurlijke herd immunity ontwikkel in die gemeenskap, want dit lyk vir my asof ons het verseker een milder wave as daar bo, en ek dink is omdat ons baie mense gehad het, wat so siek was met die tweede wave. So dan moet een mate van een bykie beskerm, natuurlijke beskerm ook eventueel ontwikkel, reg? Al wat vir plan van hierdie gesprek nou byvoorbeeld waar oor ons nou praat, is die geheimhouding oor sulke type goeders. Ek stem. Terwyl ek dink, dit is inligting wat ja, allemaal in ja, publiek ja, hoort te hee. En want ons is zelfs, allemaal, aan die een of ander kant is ons van blootgestel. En blootgestel, raar. Ja. So jy sien, die probleem is die groot farmaseutiese maatskappye. Hulle moet eindelijk die hele lys uitsit. En hulle moet, maar hulle doen nie. En die probleem is, hulle hoef nie. Daar is een mandaat geteken dat hulle nie eers hof toe gesleep kan word. As iemand iets oorkom van hulle product nie. So hulle is die ouders moet deursigtigheid geem te sê, ok, weet jy wat, ons het so ver van ons product 10 miljoen uitgerol. Hierdie was die ernstige neeweffekte. Hier is al die patiënte, ons het soveel verloor. Hierdie is wat ons ondervind het. En precies uiteensit. Maar nou, skerm hulle ook maar makkelijk om te sê, dit is high-risk patients, en hulle sal in elk geval daar klonte gekry het, en dat is van goeie. So, ek stem met jou saam. Die probleem is, en die vraag is, in ons wêreld, as medikuste, hoe deursigtig is hierdie maatskappy? En ek dink... En dogma speel vir my te groot rol hier. Ja, ek hoor, ek verstaan wat jy sê. En toch, as jy jou ouwe patiënt verloor, dan wonder jy by jouself, ja, jy sou dit nie maar toch een bietjie gehelp het as daar een end was. As die patiënt volledig end was. Nie. So ons het nog een bietjie tyd nodig om mooi hierdie ding weer te stap en te sien. Maar ons behoort geduldiger met mekaar te wees. Ek sê, 100%, ek dink is 'n persoonlike saak. Ek dink regtig nie ons met mekaar in die gorrel gat gryp nie. Ek dink elke ou moet dit vir hom mooi uitwerk, sonder dat daar 'n bekleier is. Dit is glad nie nodig dat daar 'n bekleier is. Jy weet, dit is glad nie nodig nie. Nuuspot, onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes, deur hulle te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za.